Wanneer het komt bij geloof en genezing, is daar een paar kritische vragen wat ons onszelf moet afvragen. En die eerste is, geloof ons dat God genees? En ik denk die algemene antwoord is, dat ons allemaal geloof dat God kan genees. Soms is al een beetje twijfel of God wil genees. Totdat ons in die Bijbel ingaan en ons sien dat die Heere sê, maar ik wil, en hy het het gedoen. Met andere woorden, deel van die hele beweging wat Jezus begin het en wat hij zijn disciples mee bemachtig het, was om te genees en mensen te bevrijden. Maar dan komen we bij die vraag en ons vraag het so bykie nader aan elkaar. Geloof ons dat God jou kan genees? En dan zal ik zeggen, natuurlijk kan die Heere jou genees. Maar dan komen we bij die derde vraag en sê, maar wil God en kan God mij genees? Ja, God kan mij genees. Wil God mij genees? En dan baie keer skop ons hier so vast en ons sien onszelf aan die einde van een voedselketting, een geloofsvoedselketting, waar ons weer die Heere kan genees, hy genees dier leraars, hy genees dier ander mense, maar of hy dier my, ek, een kanaal kan wees waar dier God genees, of dat God myself wil genees, dan kom daar een bykie twyfel van geloof in. En hier is voor ons baie belangrijk op die pad vorentoe. In die beweging, in die bolwerk, in die uitdraal van die evangelie, in die toekomst, in die wereld, in, is geloof en genezing deel van die pakket. Bevrijding, deel van die pakket. Dit is niet die volle pakket nie. Jesus Christus is die pakket. En hier is voor ons iets baie belangrijk. Wanneer Jesus ook al beweeg het, het hy eers mense geleer rondom die koninkrijk van God. En ook waar hij, Jesus, in die koninkrijk inpas. Wat Daniel gesê het, de engele het Jesus opgehef, dus na sy kruisig en opstanding, en om voor God gebring. En die Heer het vir hom gesê, kom sit aan my rechterkant. Met andere woorden, wanneer ons die positie van Jesus begin verstaan, wanneer ons die koninkrijk verstaan, wanneer ons verstaan dat Jesus vir die mense verduidelik het, toe hy die mens gemaakt het, het hy ons in sy beeld gemaakt. En sy beeld was nie een krankige beeld nie, was nie een demonisch besette beeld nie. Daar was een wolk van heerlijkheid waar geen ziekte en of besetting moontlik was nie. En dit is ons geheim om daai geloof weer te kry deur kennis in een verhouding met God, met die Skepper, met die Heere wat die geneeser is. Nie die gawes nie, maar die gewer van die gawes. En dit is wat ons hier ervaar in die Bijbel, wanneer ons sien dat kort sien ons dat mense het een verlamde man naar die Heere toe gebring. Hulle het een gat in die dak gemaakt en om dat deursak. Wie die geloof gehad hier? Nie die verlamde man nie. Na soveel jaar is daar geen greintjie van geloof dat hy gedink het dat die Heere hom sou genees, hom self sou raak sien of sou aanraak nie. Maar hulle wat gehoor het waaroor dit in die koninkrijk van God gaan, hulle wat ervaar het deur te sien hoe die Heere mense genees en van hulle persoonlik genees was, hulle het die geloof gehad deur die kennis en die ervaring wat na hulle kant toe gekom het. So hier is een paar punte wat ons baie mooi moet verstaan. In die eerste plek het Jesus die koninkrijk ontvou, hy het het vir ons oopgebreek, en wanneer ons die koninkrijk verstaan, begin ons ook verstaan God, nie sy begeerte selfs nie, maar die feitelike daarvan, dat binnen in die koninkrijkswereld, is daar nie ruimte vir krankheid of vir besetting nie. Die tweede een, en dis een moeilike een, is dat siekte is een baie persoonlike ding, maar het is nie een privaat ding nie. Ons sien kort dat Jesus die mens uit sy privaatheid uithaal en het publiek maak. Sommige doen het self, soos die vrou wat gekom het en gesê het, as ek net aan sy kleed kan raak, in die publiek, dan sal ek genees wees. Die Heere sit en staan in die sinagoge en daar is een man met een verdorde arm en hand en hy sê vir hom, kom hierna toe, kom voor en toe, kom staan hier voor my, voor die mense. En die Heere ontbloot hom in sy siekte voor die mense. En die Heere maak hom voor die mense gezond. As een publieke getuienis van wat God doen. Geloof is een geweldige, belangrike rol. Maar ons allemaal het nie altyd daar die geloof nie. Toe ek hierdie reeks begin het oor genesing, het ek een 90 uur migraine gekry, iets wat ek nooit kry nie.
wat my 3 kilogram laat verloor het. En ek kan vir jou sê, in daardie tyd, in die middel daarvan, het ek bitter min lus eens gehad om te bid vir genesing. So was die toestand. En weet jy, die Here het die gordyn daarna weggevat, en alle bloedtoetse wat nou op my gedoen is, wys ek is so skoon soos nog iets wat kan wees. God het genees. Maar uit die punt wat ek wil maak, daar is soms een stadium wat ons twyfel, dat ons nie die geloof het nie, en waar ander dan in die bres moet kom staan. Of omgekeerd dan, daar is mense wat siek is, daar is mense wat kanker het, en vraag vir hulle na 2-3 jaar, het jy nog geloof? Hulle sal die klanke maak daarvan, maar in die hart is die geloof nie meer daar nie. En dan vat het hier die gedagte, en die mense het. Het is so wonderlik as ons lees hier in Markus 6 van 52-53 se kant af, hoe die mense ander opdraagbare aangedraad na Jesus toe. Daar die wat nie kon beweeg nie, daar die wat nie meer kon glo nie, daar die wat nie gesien het wat Jesus gedoen het, ervaar het, en ook nie gehoor het oor die koninkryk nie, het ander in die bres gaan tree. Ek wil 'n kort getuienis gee. My eerste jaar van my loopbaan wat ek gehad het as een herder van een gemeente, medeleraar, was my eerste opdrag gewees om 'n vrou te besoek in die hospitaal, wat aan breinvliesontsteking gelei het. Nou, ek was baie opgewonde gewees, want dit is my eerste opdrag, ek kom uit 'n charismatiese agtergrond, ons bid vir mense, en ek stap in die saal en ek sê vir die verpleegster daar, luister, ek soek mevrou so en so, ek wil vir haar bid. En toe ek haar naam noem en sê ek wil vir haar bid, toe kyk die ander verpleegsters op met 'n baie snaakse uitdrukking in hulle oë. En die vrou sê vir my, dis daar in die isolasiesaal, was jou hande, moet nie aan die pasiënt raak nie, as jy uitkom, was weer jou hande. En ek stap met groot opgewondenheid daarin, want ek gaan nou bid vir hierdie vrou vir genesing. Maar toe ek so in die vertrekkie instap, toe sê sy 'n donker wolk van depressie, van donkerte wat oor jou kom, 'n geestesdonkerte. En ek stap na die bed toe wat 'n kot is, is 'n staalkot, en ek sien hierdie liggaam van die vrou daar binne in lê. En haar hande en haar voete is vasgemaak met toue aan die kant van hierdie kot, want sy het soveel breinirritasie gehad dat sy besig was om haarself stikkend te krap, om verligting te kry of wat het ook al is. En terwyl ek so vir haar kyk en die krap op haar liggaam en toe ek nader kom in die kreune hoor soos 'n dier wat uit haar uitkom, toe verlaat alle geloof my. Maar ek weet daar is 'n klomp oë hier agter wat vir my doppe, want ek gaan mos nou vir haar bid. Mag nie aan haar vat nie, en ek het my hande net so gesprei met my rug na die verpleegsters toe en gesê, Here, help asseblief. Help asseblief 2 mense hier vandag. Nommer 1, hierdie vrou. Kry haar uit hierdie toestand uit. Ek vra dit in u naam. Nommer 2, geef my geloof, want ek het net nie meer die geloof om hier te glo dat hierdie vrou genees kan word nie. En ek het my glimlag terug op my gesig gesit en ek het omgedraai, die verpleegsters gegroet en uitgestap. En in die kar 'n bietjie gehuil oor die toestand van die vrou en ook my eie toestand. En toe bel ek mense, want ek het 2 gebedsgroepe gehad, mansgroepe. Dinsdagoggend 5:00, donderdagoggend 5:00. En vir hulle gesê, help intree in hierdie situasie. Môreoggend, Dinsdag, gaan ons spesifiek dan ook bid vir daardie vrou en ons sal dit donderdag ook doen. En ons as 'n groep mans het begin sit en intree vir hierdie vrou. En in die proses het my geloof ook teruggekom, het die vertroue ook teruggekom, die vertroue in die Here dat hy wil, kan en sal genees ook teruggekom. Donderdagoggend dieselfde proses het ons ingetree, die hulle het hulle na die Jesus gebring. Ons het basies in die geesteswêreld die vrou opgetel en na Jesus toe gebring, dat sy soem aan haar kan raak. Ek het nie die hospitaal weer gekontak nie, vir verskeie redes. Een was vreeseker dat daar slegte nuus sou wees. Maar Sondagoggend net voor die diens begin, verskyn daardie vrou in die deur van die kerk en sy stap vorentoe. En sy vra of sy 'n getuienis kan bring hoe Jesus Christus in hierdie week haar besoek het, haar aangeraak het, haar omgedraai het, die duisternis weggevat het, die pyn weggevat het en volkome genesing gebring het. Was ons opgewonde? Verskriklik. En daar het ek net weer eens besef, dat daar is een element van genesing wat ons nie moet miskyk nie. En dit gaan oor die liggaam
van Christus, sy Ecclesia, waar twee of meer bij mekaar kom, daar is die Here. En ook die voorreg wat ons het, om in die bres te tree vir sulke mense, wat het self nie meer kan doen nie, wat nie meer die geloof het nie. Maar ons, as 'n span, saam, kan dit doen. En daarom pleit ek by jou, en ek pleit by myself, en ek begin stadig aan daaraan werk, om 'n nuwe netwerk van mense op te bou, waar ons spesifiek ook gaan intree, vir sake wat ongelooflik lyk in hierdie wêreld, maar gelooflik kan wees, wanneer Jesus Christus daar is. En ek glo vas, jy en ek is deel daarvan, en ek glo vas dat jy ook die begeerte het, net soos ek, en meer gaan ontwikkel, om die hulle te wees, hulle wat in die bres staan, sodat ander ten volle kan lewe. Tot ons weer ontmoet, Shalom.